Amen. Die woordbediening Jakobus hoofstuk 3, julle kan oopmaak Jakobus 3 vanaf vers 13 tot 18. Is daar 'n wyse en verstandige mens onder julle? Dan moet hy dit toon deur sy goeie gedrag en deur dade wat van nederigheid en wysheid getuig. Terwyl daar bittere naaiwer en selfsug in julle harte is, moet julle nie daarmee spog dat julle wysheid het nie, want dan praat julle nie die waarheid nie. Die soort wysheid kom nie van bo nie, maar is aards, sinlik, demonies. Want waar daar naaiwer en selfsug is, kom daar wanorde en allerhande gemeene dade. Vers 17. Maar die wysheid wat van bo kom, is allereers sonder bybedoelings. En verder is dit vredelievend, inskikkelik, bedagsaam, vol medelee en goeie vrugte, onpartydig en opreg. Hierdie wysheid bring jou in die regte verhouding met God en jy moet dit gebruik om vrede te maak. Here, dankie vir u woord wat u deur die apostel Jakobus vir ons gegee het. Here, sal u dienskneg genadig wees om u woorde te spreek en die gemeente te bemoedig. Here, hier is ons om u woord te hoor. Ons wil buig onder u woord, onder u gesag, as u diensknegte en diensmaagde. In Jesus se naam. Amen. Vriende, voordat ons kyk na hierdie pragtige wysheid en nederigheid en hierdie vrede waarvan Jakobus praat, wil ek begin deur, soos Chris ook, net terug te gaan, net bietjie agtergrond van Jakobus. En eerste wil ek begin om te praat met Christene wat in die uitverkiesing glo, wat glo God het hulle uitgekies, maar daar's nie vrugte in hulle lewe nie. Ek onthou op hoërskool was ek eendag by 'n partytjie waar die ouens bietjie gedrink het, en een van die vriende wat ek gehad het, was in 'n ander kerk, en ons het gepraat oor uitverkiesing en die verbond en die verbondsvolk en predestinasie, en hy het 'n roekelose lewe gelei. Maar toe sê hy is uitverkies. En niks kan dit van hom wegvat nie. Daarom kan hy eintlik maar doen wat hy wil. God het hom uitverkies. Nou julle weet dat Martin Luther het ook geworstel met hierdie boek. Op 'n stadium het hy geworstel of 'n deel van die kanon moet wees, maar later in sy lewe het hy dit aanvaar. Dit is deel van God se kanon. Omdat hier so baie gepraat word oor werke, goeie werke. Maar ek wil eers praat met daardie vriend, en miskien is daar so iemand ook hier vanaand wat jy's bietjie geïrriteerd met die boek Jakobus. Want dit praat nie die hele tyd oor doen dit, en as jy dit nie doen nie, is jy miskien nie gered nie, en miskien maak dit jou ongemaklik ook, en jy dink, daar's 'n paar versies wat my bietjie pla. Maar ek wil ook praat met daardie mense in miskien ander kerke wat hulle glo hulle is deel van God se uitverkore volk. Ek is uitverkies. God het my gered. Maar nie bid nie. Het nie 'n hart vir verlore siele nie. Het nie 'n honger en dors vir herlewing en om die Here Jesus te dien nie.
maar ek's uitverkies. Het nooit tot bekering gekom nie. Groot geword in die kerk, maar het nie 'n getuienis nie, maar 'n glo in God se uitverkiesing. My vriend, daai Jakobus is vir jou. En voordat jy dink dat Jakobus gaan net oor werke, kan ek vir jou lees dat Jakobus ook geglo het dat ons gered word deur God se uitverkiesende genade. Kan ek dit vir jou lees voordat ons kom by vandag se gedeelte? Hoor hierdie woorde, Jakobus 1 vers 18. Omdat dit God se wil was, het hy ons deur die woord van die waarheid tot die lewe gebring. God het ons deur die woord van die waarheid na die lewe toe gebring. Nog 'n versie. Vers 21 en 22. Daarom moet julle al die sedelike vuilheid en ongeregthede opruim wat so welig tuur en ootmoedig die woord aanneem, hoor nou, wat God in julle geplant het. Van die woord kan julle red. God het sy woord in jou kom plant toe hy jou gered het. God het jou gered deur sy uitverkiesende genade. Maar miskien pla dit jou nog steeds en jy dink, maar Jakobus was bietjie ekstreem. En daar's waarskynlik kerke wat in die uitverkiesing glo, wat baie min oor Jakobus wil preek. Omdat daar so baie oor jou lewenswandel, hoe jy moet lewe, doen. Kan ek jou net herinner dat Paulus dieselfde sê? Paulus se brief, naas Romeine, wat die meeste oor God se uitverkiesende genade praat, is die boek Efesiërs. Kyk gou saam met my na Efesiërs 1. Daai kosbare gebed, onthou julle, hy begin met hierdie kosbare gebed in Efesiërs 1, dan praat hy onmiddellik oor God se uitverkiesende genade. Hoor die woorde, aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. So het hy nog voordat die wêreld geskep is, ons in Christus uitverkies, en nou nie net uitverkies nie, nie net gered nie, maar ook om heilig en onberispelik voor hom te lewe. God het ons uitverkies in sy genade, en deel van daai uitverkiesende genade is dat ons gaan vrugte dra. Die vrugte is nie opsioneel wanneer ek so lus voel nie. Dis deel, dit red jou nie, maar hy's uitverkies en daar sal vrugte in ons lewens wees. Is dit nie kosbaar nie? Nog een voorbeeld voor ons by Jakobus aangaan. Onthou julle Filippense 2. Paulus sit in die tronk. Filippense, die blydskapboek van Paulus. Filippense 2 vers 12 en 13 sê hy: werk julle redding uit met vrees en bewe. Nou voordat jy daar stop en in vrees bly staan, daar's 'n komma en dan gaan die sin aan. Jy doen dit, jy werk jou redding uit, jy worstel, dis swaar. Komma, want dit is God wat in julle werk om te wil en te doen. En dis waar Jakobus inkom. Die werke wat by die geloof pas, en dit is waar ons by Jakobus nou gaan stil staan. Jakobus het 'n probleem gehad met skynheilige Christene wat in die uitverkiesing glo, maar hulle leef soos die wêreld. En die skrifgedeelte wat ons vanaand doen, praat oor die wysheid van God. Ek wil graag 3 stukkies hier met ons deel. Die wysheid wat van God kom, die nederigheid wat ons moet demonstreer, en die kontras met nederigheid is selfsug. Die selfsug, ons sondige natuur wat die hele tyd veg teen om soos Jesus te wees. En dan
Laastens, die vrede van God. Ons moet ons vir vrede beywer. Goed. So kom ons begin met hierdie wysheid van God waarvan Jakobus praat. Kom ons lees weer die eerste stuk. Jakobus 3 vanaf vers 13. Is daar 'n wyse en 'n verstandige mens onder julle? Jy kan ook sê, is daar iemand onder julle wat die wysheid en verstandigheid van Jesus het? Kan al hierdie deugde wat ons moet doen, kan jy oral Jesus se naam insit daar, om soos Jesus te wees. Iemand is wat soos Jesus wil wees hierso, en so kan jy al hierdie eienskappe, kan jy net die hele tyd Jesus se naam bysit. Is daar enige van julle wat soos Jesus in wysheid en in verstandigheid wil wees? Hoe sal dit lyk? Dan moet hy dit toon deur sy goeie gedrag en deur dade wat van nederigheid en wysheid getuig. Kom ons kyk eers na wysheid. Die wysheid wat van God kom. Die Griekse woord Sophia. Sophia, dis die woord vir wysheid. Bietjie later vers 7 praat hy weer van die wysheid wat van bo kom, wat van God kom, is sonder bybedoelings, dis vredelewend, dis inskikkelik, dis bedagsaam. Onthou julle Galasiërs 5, dis die vrug van die Gees. Dis die wysheid wat van God kom. En dan sê hierdie wysheid bring jou in die regte verhouding met God. Jesus se wysheid. Nou goed. Hoe lyk Jesus se wysheid? Ek dink Jakobus sal vir ons toestemming gee om te gaan kyk waar Paulus so bietjie verder uitpak oor hierdie wysheid. So net so 'n paar stukkies van hierdie wysheid. En julle weet mos nou Jakobus en Paulus en Apollos, hulle het op sendingtoere gegaan. En in Handelinge het hulle mos bymekaar gekom. Daar was bietjie 'n verskil oor die Sabbat en oor van die besnydenisse en so aan, en daar het hulle mos almal bymekaar gekom, Paulus hulle en Jakobus hulle, en toe het hulle met mekaar ooreengekom. Dit was 'n synode. Die eerste synode. En toe het hulle gesê, right, moenie seksuele sondes toelaat nie, daar gaan julle, verkondig die evangelie. So hulle dieselfde evangelie geglo. Nou hierdie wysheid waarvan hy praat, kom ons lees gou-gou. Paulus het 'n hele hoofstuk daaraan afgestaan in 1 Korintiërs. Onthou julle 1 Korintiërs hoofstuk 1. Hoe lyk die wysheid van Tafelberg gemeente? Is dit die wysheid van Christus of is dit die wysheid van Kaapstad? Of is dit die wysheid van jou werkgewer? Is dit die wysheid van die wêreld? Vriende, as die Here jou gered het, dan lyk jou wysheid so. 1 Korintiërs 1 vers 19. Die wysheid van die wyses sal ek vernietig. En die geleerdheid van die geleerdes sal ek tot niet maak. Waar is die wysgeer van hierdie wêreld nou? Waar die skrifgeleerde, waar die slimmes, die woordvoerders? Het God nie die wysheid van die wêreld tot onsin gemaak nie? Dit was die bedoeling van God in sy wysheid dat die wêreld nie deur die geleerdheid tot kennis van God sou kom nie. Daarom het God in sy goedheid besluit om deur die prediking van die woord, die wysheid van die wêreld tot onsin te verklaar en die so te red. Die wysheid van God is die prediking van die evangelie. Voor God het geen mens, dis iets om op te roem nie. Dis punt 2 waar ons gaan kom, die nederigheid. Saam met die wysheid van God kom nederigheid. En dan hierdie kosbare woorde. Waar kry ons die wysheid van God? Hier staan dit.
1 vers 30, aan God is dit te danke dat julle met Christus Jesus verenig is. Hy het vir ons geword die wysheid wat van God kom. Jesus is die wysheid van God. Daarom, nou is dit so pragtig, wanneer ons daai wysheid van God in Christus, die kruis, aanvaar, die wysheid van God, wanneer ons dit aanvaar, dan kom daar oor ons 'n nederigheid, nie arrogansie nie. En staan hier, daarom soos daar geskrywe staan, die wat wil roem, moet in die Here roem. Vriende, die wysgeers van die wêreld, die professore van die wêreld, roem hulle nie in hulle wysheid nie. Waar daar arrogansie is daar nie die wysheid van Christus nie. Jakobus sê vir ons, kom kry wysheid by Jesus Christus. En dan is daar niks om in te roem nie. Dan is daar nederigheid. Tweedens praat hy hier van hierdie nederigheid. Hoor die woorde, hy sê, as daar iemand met die wysheid en verstandigheid van Jesus onder julle, dan moet hy dit toon deur goeie gedrag, deur dade van nederigheid en wysheid. Hoe wys ons nederigheid? Kan ek jou vat na Paulus toe? In Filippense 2. Filippense 2. Dieselfde gesindheid moet in julle wees wat daar ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op goddelike wyse nie beskou as iets waaraan hy hom moes vasklem nie, maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe het hy as mens verskyn, het hy hom verder verneder. Hy was gehoorsaam tot in die dood, ja, die dood aan die kruis. Kan ek vir die manne gou vra, is ek en jy lief vir ons vrou en kinders soos Christus vir die kerk? Dit is nederigheid. Vroue, is jy onderdanig soos die kerk aan Christus, aan jou man, al is hy soms verkeerd? Dit is die nederigheid wat Jakobus van praat. Onderdanig aan Christus. Onthou jy die nederigheid van Christus in Johannes 13. Onthou julle wat gebeur in Johannes 13? Jesus was die voete van sy disippels. Jesus sê, as ek wat julle Here en julle leermeester is, dan julle voete gewas het, behoort julle ook mekaar se voete te was. Jakobus het baie te sê oor die rykes en die armes. Ek het in die kar op pad hiernatoe weer voor die Here bely, hoeveel keer daar mense is wat ek kan help, maar nie help nie. Was ons mekaar se voete? Of was ons net die voete waarvan ons hou? Die Here kyk nie na ons kwalifikasies en ons grade en ons status en ons bankbalans nie. Kuier ons net saam met hulle wat vir ons iets kan doen? Of is ons by die nederiges?
Doen ons goed vir onsself, om onsself te laat beter lyk, of doen ons wat ons doen alles tot die eer van Christus? Is ons nederig soos Christus? Vriende, dan 'n hele stukkie waar Jakobus praat oor selfsug. Hy praat van bittere naaiwer en selfsug in die harte. En dan praat hy selfs hier van mense wat daaroor spog, dat hulle wysheid het. Dan sê hy, julle praat nie die waarheid nie. Hy sê, die soort wysheid en die soort valse nederigheid kom nie van bo af nie. Dit kom uit die aarde, dit is sinnelik. Hoor nou hierdie woorde, hy sê, dit is demonies. Want waar daar naaiwer en selfsug is, kom daar wanorde en allerhande gemeene dade. Is dit nie hartseer dat in so baie kerke hoor en sien mens dat van die grootste bekleierye is tussen dominees. En dan gaan dit nie oor die evangelie nie. Onthou julle Paulus wat in 1 Korintiërs skryf oor al hierdie faksies, onthou julle in die kerk, hierdie ouens van Apollos, hier selfs 'n groep wat gesê het hulle is van Jesus, al hierdie verskillende groepies, wat sê Paulus dan? Ek het gekom om Christus te verkondig. Vriende, is ons besig met verskillende klasse in die kerk, groepies. Jakobus sê vir ons, dit is demonies. Selfsugtige begeertes. Ons almal weet van kerkleiers wat wêreldberoemd is en wat geval het. In die volgende hoofstuk gaan Jakobus ook praat van hy wat staan moet versigtig wees dat hy nie val nie. Terwyl ek hierdie gelees het oor die selfsug waarvan Jakobus praat, toe kom hierdie prentjie by my op van die fariseer en die tollenaar. Onthou julle die Here Jesus wat dit vertel het? Lukas 18, onthou julle? Lukas 18 vanaf vers 9. Die fariseer kom in die kerk, in die sinagoge, en hy dank God dat hy nie soos die sondaars en die tollenaars is nie. Hy vas en bid. Maar almal moet weet hy vas en bid, hy staan op die strate. Almal moet weet hoeveel geld gee hy vir die kerk en vir die armes. En hy dank God daarvoor, en hy so trots daarop, en daar kom 'n tollenaar, 'n sondaar in, en hy slaan met sy hand op sy bors en sê, Here God, wees my genadig. My vriend, jy kan al jou erfgeld vir die kerk gee en jy kan nog steeds 'n fariseer wees en op pad hel toe wees. As dit gaan oor jy en jou eer en jou status. Jakobus sê vir ons om soos die tollenaar, die sondaars te kom en om die nederigheid van Christus, die wysheid van God te ken by die voet van die kruis. Nog 'n voorbeeld, onthou julle die vrou in Johannes 8 wat in oorspel gevang was. Kan ek jou vra, as Christen wat die ware evangelie ken, hoeveel ongelowige vriende het jy? Praat nie van by die werk nie. Hoeveel ongelowige vriende het jy met wie jy 'n pad stap? Vir wie jy koffie koop? Met wie jy kan praat en luister na hulle stories en
die evangelie gaan deel, maar jy bou 'n vriendskap? Of is ons in 'n kerk waar ons onsself afsluit van die vroue by die put, van die sondaars, wat sê die Here Jesus vir die vrou wat in oorspel gevang is? Wat doen die fariseërs? Hulle staan daar, wil haar doodgooi met klippe. Die Here Jesus kom en hy breek daardie grens. Maar nou belangrik, wat sê Jesus dan vir haar? Gaan en sondig nie meer nie. Dit het ons reg. My vraag vir jou en my is, het ons sulke vriende? Of is ons so onseker in ons geloof, dat ons te bang is om vriende te maak met die wêreld, want ons het nog te veel van die wêreld in onsself? Of ons ken nie die evangelie so goed nie, dat ons is bang om te gaan deel, want ons is nog by melkkos, ons is nog nie by die dieptes van die evangelie nie. Kom ek lees vir ons Galasiërs 5. Dit pas so pragtig hier in by Jakobus. Galasiërs 5. Om net gou hier kry. Vergelyk die sondige natuur met die vrug van die Gees. Galasiërs 5 vers 19. Die praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend. Onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdiens, towery, vyandskap, haat, naaiwer, woede, rusie, verdeeldheid, skeuring, afguns, dronkenskap, uitspattigheid en al dergelike dinge. Ek waarsku julle soos ek julle al vroeër gewaarsku het. Wie hom aan sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis verkry nie. Nou, laat ons dadelik weer kwalifiseer. Die konteks hier is dat jy hierin wandel en leef. Dis jou lewe. Jy het geen begeerte om die Here te dien. Jy wandel in hierdie sondes. Dit is jou karakter. Dis hoe die wêreld jou ken. Dis hoe almal jou ken. Maar die Christen wat tot bekering gekom het, wat uitverkies is, wat val by tye, natuurlik. Maar daar is 'n honger en 'n dors om vrugte te dra. As ek en jy nooit die begeerte het om geestelik te groei nie, as ons net sleg wil doen, die heeltyd, en as geen vrugte nie, niemand in die kerk sien enige vrugte in my lewe nie, dan moet jy jouself vra of jy waarlik gered is. As almal konstant die heeltyd vir jou wys, hier is groot fout met jou, jy leef die heeltyd in die wêreld, soos die wêreld, maar jy sê jy's uitverkies, dan is jy waarskynlik nog nie uitverkies nie. Maar as daar in jou gebrokenheid die begeerte is, die honger is om te groei, om vrug te dra, en daar is vrug. Hoor hierdie woorde, die vrug van die Gees, is liefde, dis agape liefde. Dis nie die wêreld se liefde nie. Dis Christus se liefde. Liefde, vreugde, vrede. Ons gaan nou met vrede afsluit. Ek gaan bietjie meer iets oor vrede sê. Vrede. Nie die wêreld se vrede nie, Christus se vrede. Geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Jy kan maar net sê om soos Jesus te leef. Teen sulke dinge het die wet niks nie. Die wat aan Christus Jesus behoort,
het hulle sondige natuur met al sy hartstogte en begeertes gekruisig. Ons lewe deur die Gees. Laat die Gees nou ook ons gedrag bepaal. Vriende, wysheid van God en nederigheid of selfsug, meerderwaardigheid, my kerk, my tradisie, ek soek nie daai mense in my kerk nie. Julle ken die beroemde verhaal van die boekie In His Steps. Wie het die boekie al gelees? In His Steps. Beroemde boekie gewees, baie jare gelede. Ek het hom as kind gelees. En die verhaaltjie word vertel dat die dominee was besig met 'n erediens en daar was 'n arme man wat by sy deur kom klop het. En as ek reg onthou, het die dominee hom nie gehelp nie. En die Sondag het die man ingestap by die kerk en toe voorkom staan en gepraat en gesê, die dominee het my nie gehelp nie. Ek som nou net die storieetjie op. En daai dag het daar in daai gemeente herlewing begin, toe die Here ware bekering gebring het in daai gemeente. Ware vrede. Nie die vrede van die wêreld nie. Die vrede hier wat Jakobus van praat, die regte wysheid en wat die regte verhouding met God maak, gee vir jou die vrede van God. Sien julle hierdie vers 18? Hierdie wysheid bring jou in die regte verhouding met God en jy moet dit gebruik om vrede te maak. Vriende, daardie vrede is nie die vrede van die Wêreldraad van Kerke of die United Nations nie, of kerke wat intergodsdienstige eredienste hou nie. Dis nie die vrede van God nie, dis die vrede van die wêreld. Die vrede van God is Efesiërs 2. Onthou julle Efesiërs 2 vers 13 en 14, onthou julle daai skansmuur, hierdie muur tussen die Jode en die Grieke. Efesiërs praat, ja, Jesus het ons gered deur sy kosbare bloed, eers tussen jou en God, en dan kom hy in hierdie skansmuur wat hy kom afbreek het, wat die vrede van God gebring het. Kom ek lees dit vir ons. Efesiërs 2 vanaf vers 13. Dink aan hierdie vrede. Maar nou is julle een met Christus Jesus. Julle wat vroeër ver van God gelewe het nou naby gekom deur die bloed van Christus. Christus is ons vrede. Hy wat die twee, Jode en nie Jode, Afrikaners en Khoisas, Chinese en Amerikaners, Russe en Eskimo's, hy wat hierdie twee groepe een gemaak het, deur sy liggaam te gee, het hy die vyandskap afgebreek, wat vroeër soos 'n muur skeiding gemaak het. Broers en susters, kerke wat daai skeiding vandag nog in Suid-Afrika in stand hou, leef in sonde en onder die oordeel van God, al dink jy nie so nie. Vers 16, deur sy dood aan die kruis het hy 'n einde gemaak aan die vyandskap en die twee met God versoen tot een nuwe
liggaam. Vriende, die vrede van God, wat ons kry deur Jesus Christus. Kom ons vat saam. Jakobus 3. As Christus my en jou gered het deur sy kosbare bloed, as hy ons voor die grondlegging van die aarde uitverkies het in sy genade en in sy liefde, dan gaan daar by ons hierdie begeerte wees om geestelik te groei, om vrugte te dra wat by die bekering pas. En my vriend, as daar niks is nie, dan moet jy bekommerd wees. Ondersoek jouself. Paulus sê dit elders, ondersoek julleself om te sien of julle waarlik in die geloof is. Hoe weet jy is gered? Wat sê die Here Jesus? Aan hulle vrugte sal julle hulle ken. Hoe weet jy wat is dwaalleer in die kerk? Die Here Jesus sê aan hulle vrugte sal julle hulle ken. Hoe lyk ons vrugte? Hoe lyk Tafelberg gemeente se vrugte? Kom ek sluit af en lees vir ons. Maak toe ons oë en luister na hierdie woorde. Is daar 'n wyse en verstandige mens onder julle? Dan moet hy dit toon deur sy goeie gedrag en deur dade wat van nederigheid en wysheid getuig. Die wysheid wat van bo kom, is allereers sonder bybedoelings. En verder is dit vredelievend, inskikkelik, bedagsaam, vol medelee en goeie vrugte, onpartydig en opreg. Hierdie wysheid bring jou in die regte verhouding met God. En jy moet dit gebruik om vrede te maak. Amen. Here, ons buig voor U en bely voor U ons sonde. Here, net Christus is volmaak. Almal het gesondig en dit ontbreek ons van die heerlikheid van God, maar God se genadegawe is die redding wat deur Christus se soendoodoffer in ons plek betaal is. Dankie, 1000-maal dankie vir Christus wat ons volmaakte Here en Verlosser is, wat al ons sondes aan die kruis vasgespijker is, dat ons vrygekoop, geregverdig is deur die bloed van Christus, dat ons uitverkorenes is deur U genade en liefde. Maar Here, dankie dat U ons nie net gered het, ons siele om hemel toe te gaan nie, maar dat U ons ook gered het om vrugte in Tafelberg te dra, môreoggend by die werk. Here, gee vir ons die begeerte om meer en meer vrug te dra, meer te bid, meer te doen, meer te werk,
uit dankbaarheid vir u kosbare redding in ons lewens. Dankie vir hierdie wysheid van Jesus Christus. Dankie vir die nederigheid van Christus. Dankie vir hierdie inskikkelikheid van Christus, die vredelewendheid, die medelee, die goeie vrugte, die onpartydigheid, die opregtheid, vir die bedagsaamheid en die vrede van God, waarin ons kan staan en lewe. Here, ons bid vir ons kosbare geliefde Suid-Afrika. Ons pleit u om genade. Ons smeek by u vir herlewing in ons land. Wees ons genadig, Here. Dankie vir Tafelberg gemeente, dankie vir die gebedsbediening, dankie vir Chris Saiman, dankie vir die ouderlinge, dankie vir die dames, dankie vir almal wat help met die straatwerk, week vir week, dag vir dag. Dankie Here vir Tafelberg gemeente wat soos 'n ligtoring op die berg kan wees in 'n donker Suid-Afrika. Ons roep na u Here vir ons land. Ons smeek u vir herlewing. Ons bid dit in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Kom ons staan. Halleluja 81.